O nee, sies. Hulle beweer dat die Klitterklopper 4000 GTX 2% beter is. Oh, kyk net hoe gelukkig lyk sy. So brilletjies, hoe gaan ons daar inbreek? Wel, ek het dus pensies gemeet en uitgewerk dat dit heeltemal te dik is om deur die vensters te pas. Veral daai dan pikkie, sy lyk soos 'n vet vark. Weet jy hoeveel jong vasgegordelde mans loop deur daardie deur op 'n daaglikse basis? Die tuin is nogals aantreklik. Kom gesels 'n bietjie met hom, maar om hier in te breek, ek kan dit nie. Wat is verkeerd met jou klitterklapper 3.5? Jy's reg. Ek het daaraan gedink om die pilare te klim, maar ek kan skaars 'n push-up doen. Daar moet 'n beter manier wees. Oh, ek gaan die tuinhooi pomp. Ooh, meneer seun. As jy jou boutjies afvee, vee jy dit van voor na agter of agter na voor? Ek begin voor en vee die toiletpapiertjies na my rug toe. Dit is onnoosel om dit anders te doen. Staan jy op voor jy vee of druk jy jou hand in die poefput in terwyl jy sit? Ek gril persoonlik vir die sit en vee metode. Die Klitterklapper 4000 GTX het 'n ingeboude knoppie wat die pompaksie van die wikkelworm 3% meer maak. Kill die ding jou balsak terwyl dit binne jou is. Die GTX kan dit doen. So ons moet die ding kry voor dit te laat is. Gaan dit nie die kragrekening uitput nie? Nee, as jy die inkry wat met sonkrag werk nie. Dit klink prettig en als, maar kan hierdie ding 'n dubbelpenetrasiebevel uitvoer? Een in die pink, een in die stink. Kan die GTX dit doen? Luister hier, meneer seun. Jy is nog nie 'n man as jy nie aan 'n paar hangtiete gesuig het nie. So dis of dit, of jy breek in die skuur in om die Klitterklapper 4000 GTX vir ons te steel. Wat het jou meisie se hol en 'n 9 volt battery ingemeen? Eendag gaan jou tong aan albei lek. Dis net 'n kwessie van tyd.